Vanaf internetsensasie na die teaterverhoog, iemand wat ek van geen armskant af ken nie, vir wie ek vandag vir die eerste keer ontmoet het en daarom geweldig uitsien na hierdie gesprek. Baie welkom, Mel, die storieverteller. Alexa, Aangename kennis. nou hoor ek eers jy het nie 'n cooking clue wie ek is nie. Wel, goeie nuus vir jou. Ek dink jy moet asseblief, Mel. Dis reg. Jy moet asseblief vir ons kykers, want nie alle teatergangers is internetter webbersters nie. So verduidelik net vinnig. Dis ek het TikTok video's beginne maak so 4 jaar terug en toe ek sien toe het ek oor die 300 000 volgelinge aanlyn. En teater is nog altyd 'n passie van my en toe besluit ek, okay, nou kom ons probeer 'n 60 minuut show en nie meer 'n 1 minuut een nie. En dit het te gewerk. Dis fantasties. Ja, dit het gewerk. So nou ek doen nou so 'n komedie vir so jaar al. Ja. So dis nie ek wat onkundig is nie. Nee, dis net nie dat jy ek nie nie. 'n TikToker is nie. Nee, en ek sien baie mense by my shows wat die heel eerste keer daar is, dan sê ek soos, "Hoe het jy nie 'n foon en hoe is jy nie heeltyd op jou foon nie?" Maar ek beny eintlik mense wat nie heeltyd op hulle fone is nie, want daai ding hou jou eintlik maar vas. Ja, nee, dit Dis is 'n waar. tronk. Kom ons praat oor Dik Deurmekaar en dit is nou nie ek nie, dit is die produksie. Ek, ja, o, dit is die produksie. Ja. Dis die produksie. Ja. Dik Deurmekaar. Ja. Is daar regtig 'n Juffrou Draak of is dit 'n fiktiewe ietsie? Mense Wie is vra Juffrou Draak? Ja. Mense vra my altyd, is my stories real? Want dit grens so na aan die waarheid, maar ek gaan nooit sê nie. Ek dink mense moet kom en kom luister en hulle eie aannames maak. Besluit. Is dit dalk iemand wat kon bestaan het of nie? Soos Okay, ek sal nooit verklik Ek dink nie. sy bestaan en sy lewe nog en sy is bang om te sê. En Ja, ek is. Sy is baie kwaai. Sy is immers Sy Juffrou is, Draak. ja. Vang jy vis? Vang jy vis? Nee. Want ek, nee, kyk, ek ook nie. Ek verstaan glad nie die visvang situasie nie. En dis waaroor ek ook gesels in my vertoning. Is wat is die obsessie met met 'n visvang? visvangery. Ek verstaan nie, daar's vir my niks daaraan wat my uitlok of aanlok nie. Maar ja, party mense is dit 'n tydsverdryf. Ja, mense wat hou van stil sit, dink ek. Verlang. En verrassings. Want jy weet nooit wat jy gaan kry nie. Dis waar. En of jy ooit iets gaan kry nie. Ja. Dis ook waar. So daar's dalk iets daaraan. ja. En sê vir my, kan jy Nkosi Sikelel Afrika sing? Ek kan. Ek is hom goed geleer. Ek is hom goed geleer mag? op skool. Jy moet in my vertoning dis eintlik baie goed. Ek dink dit is my slimste storie in Dik Deurmekaar is die Nkosi Sikelele gedeelte van hoe ons as Afrikaanse kinders Nkosi Sikelele aangeleer het. Nog nooit Zulu gehoor nie. Ja. Baie van ons nog nooit Zulu gehoor en ewe skielik leer ons hierdie lied en ons het nie ons verstaan glad nie wat ons sing en En ons besef nie dat dit eintlik sê nie. Vir my is die interessantste altyd veral vroeër jare gewees wanneer jy daar's groot sportgeleenthede in, sê nou maar in Nieu-Seeland of in waar al die immigrante heen is, jy weet, die expats. Dan kan hulle nie glad hê daai eerste deel van die volkslied sing nie. Dan kom die Afrikaanse deel, dan bulder hulle Uit die blou van ons en jou stem verdiep ook sommer so, nê. Almal is ewe skielik 'n tenor. So ja, nee, ons ken daai baie goed. Kom ons praat asseblief. Ek wil net weet, nie wat uit die produksie oogpunt nie, maar uit jou oogpunt, wat sou jy beskou as fancy klere? Duur klere. Duur klere. As dit duur is, is dit fancy. Meeste van die tyd, ja, behalwe as iemand op Shein koop en probeer verkoop. Maar ek dink fancy klere is klere wat locally gemaak is uit nice materiale met 'n unieke print op soos hierdie. Ek voel dis fancy want dit is 'n unieke print, dis 'n local designer, Gracie. So vir my is dit fancy, maar fancy is gewoonlik maar bo budget. Bo joune of bo die meeste mense se? Bo myne. Jy is mos nou baie suksesvol blykbaar. Ja, maar jy het nog steeds 'n budget vir jou fancy goed, Alexa. Ja, soos Reign se body butters. Het jy al ooit Reign body butter gebruik? Dis next level op die vel uit. Nee. Maak so lekker laagie. Jy voel soos Cleopatra, maar dis duur. So jy vat net so klein bietjie op 'n slag. Nee, ek het nie Kyk, eers- ek leef nie in daai hoë gestoelte. Ek het nie eers idee waarvan jy praat nie. Ek werk vir 'n kunstefees. So jy weet, dis maar 'n sunlightjie. Wel, Oeh, nee, ons moet jou help. Ons moet hulp kry. Gaan jy vir my fonds Ek sal vir jou 'n sponsorship kry. Soos Arends, mense, asseblief, hierdie vrou kort badsout of 'n bosbom. Ek weet nie of dit 'n kompliment is of nie. Hierdie Nee, vrou kort hulp. Jy kort om die luxury te proe. As jy hom geproe het, dan is dit moeilik om terug te gaan. Dit is net hoe dit is. Ek wil vir jou, ek persoonlik, as ek hoor daar's iets soos gehoordeelname in 'n vertoning, dan is ek so half huiwerig. Gaan ek nou 'n kaartjie koop of gaan ek nou nie 'n kaartjie koop nie, want ek is bang iemand maak my naam krater of is in my persoonlike ruimte. Is daar so iets, moet gehore bang wees vir jou? Ek sou nie sê moenie bang wees nie, maar dit is 'n stand-up comedy show en wat dit van maak, is die interaksie. Ek het natuurlik nou geleer met, ek dink ek het al so 60 shows gedoen, soos watse tipe goed om oor grappe te maak en watse tipe goed nie en watse tipe mense hou daarvan as jy met hulle interact en watse mense nie. So dalk So as jy nou vir my aanvat, wat dan? Jy sal 10 teen 1 nie heel voor kom sit nie. Sal jy jou kaartjie koop in die voorste ry by 'n stand-up comedy show? Nee, want hier staan nie "stupid" geskryf Ja, nie. sien. So jy's slim genoeg. Maar daar's party mense wat dit love. Hulle wil voorry sit, want hulle wil hê jy moet hulle bietjie uithaal. Hulle is mal daaroor. En as jy dit nie doen nie, dan sit hulle voel half, ag nee, maar sy het nou nie Wat daai van deel my? gedoen nie. Wat Ja. van my? Sy het Ja. nou nie daai lekker chat gedoen nie. So ek werk dit maar in, maar die storie moet nog steeds vloei. So dit alles pas lekker goed in. Maar partykeer werk jy gehoor nie lekker saam nie. Partykeer sien ek mense is net daar, hulle wil sit en luister en geniet en lag. En partykeer sien jy mense wil saam chat. Jy weet, dis gewoonlik die mense wat al bietjie gewyn is teen daai tyd. Ek hoor Potch het baie drank. So kyk maar. Wat hoor jy Ek van het gehoor daar is genoeg. So my shows is die Saterdag, die Vrydag en die Saterdag, ek dink 4 uur. So ek dink dis 'n goeie tyd om al een of twee glasies wyn. Ja, tydens feestyd Dat is jy dit lekker kan verseker. ontspan en te kom nie, kom regtig nou geniet en lekker los is. Ja. Nou maar daar's hy. Dit is Mel die storieverteller op pad met haar produksie Dik te mekaar, op pad na Momentum Beleggings Aardklop, 24 tot 29 September. Koop jou kaartjies nou. Jy wil dit nie mis voor nie. of agter, afhangend. Koop dit nou by Ticketpro.